Ons kuier by Mutano Privaat Wildreservaat. Ons leer Dr. Johan Kriek en sy seun Jacques beter ken. Maar hier is eers 'n voorsmaakie van die twee grootste introverte in die Noord-Kaap. Wat sê jy? Dit lyk nie goed nie. Ek sal eerder 'n whisky vat. So toe is dit soos ek vertel ook bietjie van my agtergrond en geskiedenis. Yes, yes. Waar ek gaan swat het en hoe betrokke geraak het. Okay. Net sê het lekker geswat, nie? Het was lekker stout. Maar die karier was een flippin lekker kos is. Ja. 1, 2, 3, 4. Hierdie gaan nie nou snaaks uitkom wat er geknoop is nie. Nee. Die woorde gaan nie geknoop te worden. Jy gaan vra. Ja, kom maar vra. Het om uit te trek, okay. Dat ons dit op skrif of op, want is nog nooit... Maar dit gaan nie sin maak as jy nie die hele geskiedenis... Maar geskiedenis is nog nooit opgeneem, so dit sal wonderlik wees. Ja, dit so dit is 2.4 miljoen in 1991, so dit is met 14 miljoen wat jy nou speel. Ja, noem my naam. So dit is dit, dit laat ou sien, man, shit, ja. Begin is dit waar jou bemarkings... Waar besef het ek het so iets wat van een verkoopspersoonlikheid. Jy het vir die oom gesê, hierdie is lekker, man. Hier is een deel, moet hom nie mis. Ja, op die stadium is pa nog sy eie bemarking doen. Maar ja. Het dan wel vooruit gewerkt, ja, hoor. Gedoen. Ek het baie geleer. In die story inbrak. Oké, okay, ja. Kom met kinders en val Jaak en Johan en die vriendje. Oké. Okay. En met jou vat en 6. Jo, is my tijd, ja. Oké, okay. Ja, ek sal. Oké. Okay. Oké. Jy is nie nou aan nie. Hy is. Hy lig die brand. Ek moet nou ook nou onthou om nie gears te change of enig iets daar nie. Ek weet, is nou baie moeilik, maar lyk geïnteresseerd. Ja. Terwyl Jaak praat. Ja, ek sal. Maar hy gaan nou lekker praat. Ja, ek nou net donker omdat hy donker wolk is. Oké, opening shot, moet altyd na die kamera kyk. 3, 2, 1... En dis die grootste voorreg wat ons het, en ek wens my kind kan eendag dieselfde paadjie stap wat ek gestap het om saam met sy pa in so besigheid vorentoe te gaan. Ook ek hier moes jy deel. Oe, nie nou. Ja. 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 Was eers aan so met die goed te gaan halen. Ja. Ja, dit is wonderlik. Ja. Ja, ek wou nog sê dat... daar is... Okay. Ja. Okay, ja. Ja. Want as daar een ding is wat ons kan doen, is om te teel. En ek dink, ja. As jy dan wil ietsie... Maar kan jy twee introverte op een kamera hê?